As jy 'n vriendin het wat in 'n nuwe verhouding is, stuur vir my video. Die begin van 'n verhouding is die belangrikste. Dis die lekkerste, maar is daar waar ons die domste is. Ons kyk mos na mekaar met opgewasemde oogies. Die bloed pomp af alles af onder toe. Die liggaam wil voortplant. Niks kom by die brein uit nie. Maar is presies daar waar die man nog ten volle motivering het om jou te wen en basies enigiets sal doen. So dis presies in daai tyd waar jy jou perke stel, vir hom wys waarvan jy hou, wat jy nie toelaat nie, wat jy sal toelaat. Alles waarmee jy oukei is in hierdie gedeelte van die verhouding, moet jy bereid wees om oukei te wees vir die res van julle verhouding. Want as hy dit nie kan verander in hierdie gedeelte nie, is die kans dat hy dit ooit gaan verander amper nul. Moenie verlief raak op sy potensiaal nie. Kyk na die man wat voor jou staan. Is dit wat jy wil hê? Anders kies 'n ander man.